En dit is alles tot voordeel van? Ja, iemand het gesê, koninkryk. Dit is voordeel tot die gemeente. Daar hele tekstgedeelte gaan, is dieselfde gees wat alle die goeders gee, hoekom? Om die liggaam te bevoordeel. Wanneer die Here vir my 'n gawe gee om iets te doen, dan is dit nie om my persoonlik te bevoordeel nie. Dis daarom die gemeente te bevoordeel. En ek gaan net die volle voordeel daarvan geniet wanneer ek dit gebruik en deel is van die gemeente. Jy moet nog nie afskakel nie. Nog net 3 minute. Bly nog. Ek gaan deel nie aan die voordeel as ek dit gebruik binne die gemeente. OK. Paulus sê in 1 Korintiërs 12 vers 1, ek het gesê ons gaan daarby kom. Ek gaan 'n woord uitlos, so jy moet hom insit. Wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. OK, so hy sê dit. Nou vers 7, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Nou later in Korintiërs 12 verdefinieer hy die almal. Hy noem die gemeente, hy noem die liggaam van Christus en dis ons. Nou kan ek net gou ietsie sê? Daar's twee aspekte van die gemeente. Daar's die globale gemeente. Daar's die gemeente van Jesus wat die bruid van Christus is. Dis al die gelowiges oor die hele wêreld wat Jesus liefhet soos ek en jy. Maar dan is daar ook die gemeente in Korinthe. Daar's die gemeente in Efese. Daar's die gemeente in Filippi. Daar's die gemeente in Jerusalem. Hulle almal is afsonderlike gemeentes wat deel is van die groter liggaam van Christus, maar hulle is ook gemeentes. Dis wat ons noem die lokale gemeente. So ons moet verstaan, hierdie is van toepassing op die lokale gemeente. Wanneer jy 'n gawe het, moet jy dit gebruik. En dan word jy 'n diakonos. Dis wanneer ek 'n diakonos word, wanneer ek net op die tafel sit wat ek het. En jy sê dalk my Johan, ek weet nie, ek het nie 'n geestelike gawe nie. Maar kan jy iets doen? Kan jy iemand groet? Kan jy koffie maak? Begin iewers, skakel in. So maar ek hou nie van dit nie. Man, hou op om te dink aan waarvan jy hou en nie hou nie. Begin net iewers. As jy niks doen nie, is iets beter as niks. En jy gaan sien hoe die Here die energie vrystel. Wanneer my en jou hart is, nie om deur mense gesien te word nie, maar dat ons regtig my hande en my voete gee vir die koninkryk van die Here. So ons moet mense bedien. Ons die Heilige Gees bemagtig my bonatuurlik om die gemeente te bevoordeel. En hier is die punt wat ek wil maak. Ouens, as die gemeente wen, wen die koninkryk. As die gemeente wen, wen die koninkryk. As die gemeente verloor, dan lei die koninkryk daaronder. Dis onlosmaaklik van mekaar. God het besluit deur sy seun Jesus aarde te sien, aan die kruis te sterf in my en jou plek, dat wanneer ons hom aanneem, word ons deel van hierdie organisasie, sy liggaam, die liggaam van die Here Jesus. En dis waar sy gees gaan werk, nie daar buite nie, in die gemeente. Daarom kry jy nie iets soos 'n Lone Ranger Christen wat op sy eie ding doen. Hy gaan al sy werk gaan nooit ewigheidsimpak hê nie. Want dis nie hoe die Here dit gemaak het nie. Dink julle hierdie gemeente is perfek? Dis jammer dat julle nie seker nog hoop julle gaan sê ja en sê ek is so jammer om julle teleur te stel, maar dis nie. Hierdie gemeente is nie perfek nie. Maar ek maak nie saak nie. Nie een van die Bybelse gemeentes was perfek nie. Wat belangrik was, is hulle het hulle hande en voete op die tafel gesit en hulle het gemaak dat hulle tel dit wat hulle doen op die dag. En die Here het dit bemagtig met gawes en sy energie. En dit het die effek gehad dat ek en jy vandag kan lees oor hulle stories, omdat hulle getrou was en hulle net opgedaag het op die dag. En dis wat ek wil hê ek en jy moet doen. Ek en jy moet opdaag. Ons moet dit wat ons het op die tafel sit, dat die Here dit meer kan maak. Nou, ek gaan jou vra vir huiswerk, gaan lees die hele 1 Korintiërs en 2 Korintiërs. Jy gaan dalk verstom wees oor hoe stikkend daai gemeente was. Dit was 'n regtig stikkende gemeente. En die Here het hulle gebruik. Wat vir oggend belangrik is dat ek my eie agenda kruis. Of my sê, Here, ek is hier nie vir myself. Ek is hier vir U koninkryk. Ek is hier vir U gemeente. Ek is hier om te dien. Ek is hier om my hande en my voete op die tafel te sit. Ek is nie hier vir myself nie. Wanneer ek daai ding doen, dan kan ek begin bid en vra, Here, wat wil U hê moet ek doen? Lei my deur die Heilige Gees. En elke keer gaan jy agterkom. Die Heilige Gees gaan jou toerus om hierdie mense te dien. Amen. OK. So, ek maak klaar met hierdie vers. En volgende week gaan ons aan. 1 Korintiërs 12 vers 1. By die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Gaan doen die huiswerk. Volgende week praat ek met julle oor hoe ontdek ek en hoe gebruik ek my gawes.